Ons gaan drie gedeeltes vanavond saam lees. As jy vanavond saam met ons kuier, of lanklaas hier was, ons is besig om deur die Heidelbergse Katekismus te gaan. En ons vat ons Sondag vir Sondag, en ons staan op die oomblik stil by Sondag 19. Ons lees vanavond, ons skrifgedeelte is Romeine 12, Kolossense 1, en dan sal ek Sondag 19 ook vir ons lees. Romeine 12, net die eerste 8 verse, het lees soos volg. En nou doen ek 'n beroep op julle, broers, op grond van die groot ontferming van God. Gee jouself aan God as levende en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Dit is die wesenlike van die godsdienst wat jy moet beoefen. Jy moet nie aan hierdie sondige wêreld gelyk word nie, maar laat God jy verander deur jy denke te vernuwe. Dan sal jy ook kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Kragtens die genade wat aan my gegee is, sê ek vir elkeen van julle, moenie van jouself meer dink as wat jy behoort te dink nie. Nee, lê jou liewe daarop toe om beskeie te wees in ooreenstemming met die maat van geloof wat God aan elkeen toe bedeel het. Ons het baie lede in een liggaam en die lede het nie almal dieselfde funksie nie. Net so is ons, al is ons baie, in Christus een liggaam en almal afsonderlik lede van mekaar. Ons het genadegawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. As dit is om te dien, laat ons dien. As dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee. As dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. As ons gee, laat dit sonder bybedoelings wees. As ons leiding gee, dan met toewyding. As ons ander help, dan met blymoedigheid. Ons fokusgedeelte hierso vanaand sal jy sien, is hier die hele gedeelte oor die liggaam en die verskillende gawes wat ons later by gaan uitkom. Ons volgende gedeelte is Kolossense 1, vanaf vers 15 tot 20. Het gaan oor die seun is die beeld van God, wat self nie gesien kan word nie. Die seun is die eerste verhewe bo die hele skepping. God het deur hom alles geskep wat in die hemel en op die aarde is, alles wat gesien kan word, en alles wat nie gesien kan word nie, konings, heersers, maghebbers, gesagvoerders, alles is deur hom en vir hom geskep. Voor alles was hy al daar en deur hom bly alles in stand. Hy is die hoof van die liggaam van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan. Hy is die eerste, die een wat uit die dood opgestaan het, sodat hy die eerste plek in die heelal inneem. God het besluit om met sy volle wese in hom te woon en om deur hom alles met homself te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy die vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Ons skrifgedeelte daar is die gedeelte waar net sê dat hy is die hoof van die liggaam van die kerk. Hy is die oorsprong daarvan. Hy is die eerste en die laaste wat uit die dood uit opgestaan het. Nou, liewe gemeente, as ons sonder ons geloof bely, dit is waar ons stilstaan op die oomblik met ons prediking by die geloofsbelydenis, Sondag 18, 19, of 20 wat kom, bely ons dat Jesus gesterf het, opgestaan het, dat hy vir 40 dae nog op aarde was, waar hy aan verskeie mense verskyn het, en dat hy 'n hemelvaart gehad het, Sondag 18. Maar Sondag 19, bely ons en sit aan die regterhand van die Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Nou goed, wat beteken dit? En dit is nou wat ons stilstaan by Sondag 19. En die vraag daarom is waarom word daar bygevoeg en sit aan die regterhand van God? En die antwoord daar is, Christus het na die hemel opgevaar, sodat hy hom daar as die hoof van sy Christelike kerk kan betoon, deur wie die Vader alles regeer. Die volgende vraag is, watter nut bring hierdie heerlikheid van ons hoof Christus vir ons? Ten eerste, dat hy deur sy Heilige Gees die hemelse gawes in ons sy lede uitstort. Ten tweede, dat hy ons met sy mag teen alle vyande beskerm en bewaar. En in die laaste vraag by Sondag 19 is, hoe word jy getroos deur die wederkoms van Christus om die lewendes en die dooies te oordeel? Dat ek in alle droefheid en vervolging dieselfde persoon met gespanne afwagting as regter uit die hemel verwag, wat hom tevore in my plek voor die regbank van God gestel en alle vervloeking van my weggeneem het. Verder, dat hy al sy en my vyande in ewige verdoemenis sal werp, maar my, saam met al die uitverkorenes na hom, in die hemelse blydskap en heerlikheid sal neem. So, dis 'n gelaaide gedeelte hierdie,
Sondag 19, ons kan nie op alles stilstaan nie, ons focus op die gedeelte wat sê dat Christus is die hoof van die kerk en dat hy deur sy gees die hemelse gawes in ons sy lede uitgestort het en dat hy ons bewaak en beskerm, daai middelste vraag wat ons beantwoord het. Nou, jy gaan ook vanavond nie iets niets leer nie, want dit wat ons leer is toch, weet, jy hoor het al dalk van kleins af, maar dalk is het nodig dat jy vanavond deur Romeine 12 en die hele beeld weer herinner word wie ons is en wat ons moet doen as kerk, dat ons mekaar weer daaraan herinner. En ons thema vanavond is, waar op aarde is Jesus Christus? En jy kan het natuurlijk na twee kante toe interpreteer hierdie vraag. En ek denk die eerste plek is, weet, die disciples het gevra, maar waarin gaan jy? En dan sê hy, maar jy kan nie gaan, want ek gaan nie. En het Jesus ons net gelos, en is ons op ons eie uitgelever, totdat hy terugkom? Die type vraag wat ons vraag, wanneer ons praat oor hemelvaart, die troos wat daarin leef vir ons. Nou, Romeine 12, om daar oor te begin gesels, word opgedeel in twee gedeeltes, en ons moet dit baie goed verstaan, dat ons kan verstaan hoekom ons by Romeine 12 begin het. Romeine 12 kan ons sê is die draaipunt in Romeine, want in Romeine 1 tot 11, die hoofstukke, het ons geleer geloof alleen, deur Christus alleen, nee, ons geloof, ons geleer wat geloof is, wat Jesus vir ons kom doen het, hoe ons daai geloof kan deel word daarvan. Maar Romeine 12, die draaipunt nou hierso, dit word dan nou gesê, maar jylle is nou gered uit genade alleen, deur geloof alleen, deur Jesus alleen, hoe moet jylle dan nou optree in hierdie wereld, as lichaam van Jesus Christus? So ons kan sê, vers 1 en vers 2 lê die fondasie vir vers 3 tot 8, wat ons gelees het, en ons gaan vanaand bykie kyk na die fondasie, ons gaan kyk na wat die lichaam is, en wat dit bedoel is om te wees, en hoe jy kan weet, waarvoor dit bedoel word. Nou kom ons kyk bykie na hierdie fondasie gedeelte. En daar staan, omdat Jesus homself volkome en volledig aan ons gegee het, sê vers 1, gee nou julleself as 'n heilige, lewende offer, wat vir God aannemelik is. Nou hier word, as ons praat van offer, dan word hier gepraat van die offerdiens, die oud-testamentiese offerdiens, en die jode het onmiddellik geweet waarvan hier gepraat word. Want hulle het baie offers gedoen, dit was deel van hoe hulle sondes vergewe kon word. Nou, ons kan vir die doel van vanavond, kom ons praat van twee types offers. Een type offer wat hulle gebring het, was die bloed, die lam, wat sy bloed gesprinkel is of gevloei het, ter vergeving van die sondes. Maar dis die offer waarvan hier gepraat word, as daar staan, gee julle self as 'n heilige lewende offer nie. Die offer, die ander offer waarin ons eerder moet dink, is die offer waar jy jou beste lam of jou beste oes gebring het na die Here toe, as 'n toewijdingsoffer aan die Here. Dis die type offer waarvan hier gepraat word, as die Here sê, gee julle self as 'n offer, op grond van die werk wat Christus dan nou vir ons gedoen het. So daar is daar twee types offers, en hy verwys na die tweede offer. Maar het was 'n lewende offer, reg? Sien hom daar so, het was 'n lewende offer, en hoekom dit 'n lewende offer is, wat het vir ons sê is, dit beteken, dit is nie 'n eenmalige offer, soos wat jy 'n lam geslag het, en dan is dit verby nie, dit is 'n lewende offer, dit is aanhoudend, dit is altyd, dit is die heeltyd, nee, dit is die taal wat hier gebruik word. Hy sê, die ou vertaling sê, gee julle liggame as 'n lewende offer, wat vir ons sê, jy gee jou alles, dit is nie net jou gees nie, dit is die liggaam, kan ons sê, is die manier hoe siel en gees optree in hierdie wêreld. En natuurlik, heilig, weet julle, beteken om afgesonder te wees, om eenkant geplaas te word, dis wat het beteken om heilig te wees. Dit is so 'n bietjie die terme wat ons hierso van gelees het. So vers 1, as ek kan opsommend sê, vers 1 sê dan vir ons, omdat Jesus Christus, vers hoofstuk 1 tot 11, homself vir ons gegee het, nou gee jy, nou offer jy, toegewyd, jy jouself aan God met alles, heeltyd, aanhoudend, elke aspek van jou lewe. Maar jy weet het, nee, niks niets nog so ver nie. Hoe doen jy dit? Dit is die volgende vraag. Vers 2 sê vir ons, ons denke moet vernuwe.
ons denken moet vol worden met iets. Jij moet van binnen af getransformeerd worden, nee, jouw gedachten moet getransformeerd worden om meer en meer soos Jesus in te wees. Want dan nou, ons gaan nou dit dalk weer sê, dalk het ek vergeet dat ek het neergeskryf het, maar Jesus sê, hy is die hoof. Ons is sy lichaam. En die lichaam tree op soos wat die hoof sê die lichaam moet optree. Nee? Dus weet moet sy werk biologie, ontwerk ons lichaam. En dis die gedachte wat hier so deurgegeef word, om vol van hom te wees. Nee? Om te weet en te besef dat ons gehoorzaam aan die geest gaan wees, om onszelf te wei aan hom. Nee? So jy maak jou gedagtes vol met Jesus Christus se werke. Jy maak het vol met sy woorde. Ek denk aan Kolossense 3. Rig julle gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op die dinge wat hier onder is nie. Wat sê hy verder? Nie op die dinge wat op die aarde is nie. So daai idee om dit te rig na die dinge wat daar bo is. En as dit nou jou houding is, as jy nou vol geword het, en jou gedagtes gevul het met die dinge wat daar bo is, waar Christus aan die regterhand van die Vader sit, as die Gees jou transformeer om vol te wees van hom en met hom, dat elke aspek van jou leven deur hom geregeer word, nou sê hy, nou denk jy nie te hoog van jouself nie, maar jy denk ook nie te laag van jouself nie. Nou hoor mooi, hoekom sê hy dit? Want ek denk is belangrijk dat ons hierdie dinge vir mekaar sê. Jy denk nie te hoog van jouself nie, jy denk ook nie te laag van jouself nie. Wat bedoel hy as hy sê, jy denk nie te hoog van jouself nie? As jou denken vol Christus, vol van Christus is, nieuwe denken het, nie oud denken nie, dan beteken het dat jy kan nie denk, ja maar Reinald, jy is maar smart ou nie. Weet jy, jy het daarom nou maar vir jouself hierso gered nie, deur jou goeie werke, of wat ook al jy tiendes, en jy kom gereeld kerk toe, en weet jy, help die mensies in die lewe, ek hou goed voor myself. Nee, jy kan nie te hoog van jouself denk, want as jy te hoog van jouself denk, dan leef Christus nie in jou nie, want hy is die een wat toch vir ons gered het. Nee, hy is die een, dit maak jou nederig, dat jy nie hoog van jouself denk. Maar, ook jy te laag van jouself denk nie, en te denk, en dit vast te bly steek by die punt, wat sê, ja, maar ek is een sondaar, en ek is so sleg, en ek kan niks goed doen nie, en ek voel vuil voor die Here. Nee, want, hy het jou nieuwe identiteit gegee. Jy is vastgemaak in hom, nee, hy bepaal na jou leven, jy offer jouself aan hom, so jy kan nie hoogmoedig wees nie, maar jy het ook nie hierdie houdinkie van, ja, ek is vuil en ek kan ook niks in die leven recht kry nie. Nie te hoog nie, ook jy te laag van jouself, denk jy. Dit geef ons identiteit. En hierdie idee word vir my baie mooi vastgevat in een van of in een aanhaling van Tim Keller, wat sê, the gospel is this, we are more sinful and flawed in ourselves than we ever did believe, yet, at the very same time, we are more loved and accepted in Jesus Christ than we ever did hope. Nee, kan jy sien, nou, kan jy te hoog van jyself denk jy, want hy is uit my gered, maar ook nie te laag nie. Ek weet, ek was vol sonde, maar die aanhaling van hom, hoe hy die evangelie van my verduidelik, vat vir my hierdie houding van waar ons moet dink oor onsself, vat het vir my baie mooi vas. So jy offer jouself, nee, volkome aan die Here, die heeltyd aan die Here, jy doen dit met jou gedagtes, met 'n nuwe identiteit, maar nou, nie net gaan het oor om jou gedagtes aan die Here toe te wy nie, dit gaan ook, en dit is hoekom vers 3 tot 8 daar is, om vir jou te sê, maar dit gaan ook oor die pakkie wat die Here vir jou gegee het om dit aan te wend binnen die kerk, binnen sy koninkryk tot eer van hom. Dit wat hy gegee het vir jou aan sy lichaam. En hierdie beeld van die lichaam is so 'n krachtige beeld. Kom ek verduidelik dat dit vir jou, dat jy dalk net dit weer snap, al as ons dalk vergeet het daarvan. Maar ons belei dat Jesus sê, hy het, toe hy aarde toe gekom het ons al vir mekaar gesê ook in die vorige katechismus afdelings, het hy fisies 'n menslike lichaam aangeneem. Hebreërs 10 vers 5, Filippense 2 vers 7. Nee, hy het op aarde, het hy Jesus, of het hy Godse liefde, kan ons sê, hoorbaar, tasbaar en sigbaar, kom wys, kom illustreer, kom sê, dit is hoe my Vader se liefde lyk. En natuurlik die hoogtepunt daarvan was aan die kruis en die opstanding. En ons weet dit.
Maar nadat Jesus met sy lichaam opgevaar het, sit hy sy werk wat hy begin het voort deur die Gees in die kerk, in die mense, in ek en jy. So hy sê, maar goed, hy was op aarde en hy het die Vaderse liefde hoorbaar, sigbaar, tastbaar, kom wys. Hy het versoening kom bewerk, ons het dit gelees in Kolossense, dit was sy doel. Hy het vir ons kom wys hoe om te leef, hoe om gehoorsaam te wees aan die wet van die Here. Maar nou het hy daai taak, soos die Vader my gestuur het, Johannes 20, vers 21, so stuur ek julle, vir sy liggaam gegee, om Godse liefde, hoorbaar, tastbaar, sigbaar, te kom wys in hierdie wêreld. So, hy is die hoof, ons is die liggaam, en hierdie liggaam bestaan uit baie dele. En elkeen van hierdie dele, bely ons in die Bybel, het 'n doel en 'n funksie. Nee, daar is verskillende gawes, talente, vermoëns, wat die Here vir ons gegee het. 'N unieke pakkie. En ek was hierdie week by Home Affairs gewees, om te gaan paspoort hernie, en ID, smartkaart, en al die lekker dinge. Van 7:45 tot 4:00, so as jy, is 'n lang uitstapie gewees. Maar as jy daar is, dan soek hulle jou vingerafdrukke. Want my vingerafdrukke is uniek. Daar is niemand soos ek wat my vingerafdrukke het. En in die liggaam is daar niemand soos jy, met die pakkie wat die Here vir jou gegee het, in terme van jou vermoëns, in terme van die passie wat die Here vir jou gegee het, in terme van die gawes wat die Here vir jou gegee het, en in terme van dit wat maak dat jou hart vinniger klop nie. Ok? So uniek, nee, dis 'n vingerafdruk, wat die Here vir ons gegee het. En hy wil hê dat jy daai vinger, jou vinger moet afdruk in hierdie wêreld. Deur sy liggaam, of deur in sy liggaam diensbaar te wees. So as jy weet dat jy sekere pakkie het, sekere afdruk, sekere vingerafdruk, het jy sekere vermoëns, talente gekry. En dit het implikasies vir ons. En kom ons kyk gou na hierdie implikasies binne die liggaam van Christus. Okay, nommer 1 is dat as God, ons Here Jesus, wat die hoof van die liggaam is, deur wie God die kerk regeer, deur wie hy alles geskep het, aan wie hy elke mag en gesag geonderwerp het, het ons gelees in Kolossense, hy het vir jou 'n pakkie gegee en in die liggaam, om dit in die liggaam te gebruik. So jy kry in eerste plek nie iets soos 'n passiewe liggaamsdeel nie. As 'n ding, wat doen 'n dokter met 'n ding wat nie meer werk in jou nie? Nee, as 'n toon of 'n voet nie meer werk nie, as hy sit hom af, nee? Jy kan nie, daar is niks passiefs in ons liggaam nie. Alles werk, alles het 'n doel, alles het iets wat hy moet neerbring. Die implikasie hiervan is ook dat jy nie kan sê, maar ek kom kerk toe, ek kom kry die woord, en dan gaan ek weer huis toe. Net as 'n ritme nie. Ja, ritme is gesond, maar jy kan nie net kerk toe kom om gedien te word nie. Jesus sê, maar in Markus 10 vers 45, hy het gekom om te dien en sy lewe af te lê vir baie mense. Johannes 13, dit is sy disipels se voete gewas. En as ons sê, maar dit is wat ons hoof gedoen het, en as hy sê in Johannes 20, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle, dan is dit iets wat ons moet doen. So ons kan nie passiwiteit in die kerk hê nie. Dit gaan nie werk nie. So, en maar die Here sê ook dat hy vir jou hierdie goed gee en dat jy moet gebruik, want jy is goed daarin. Dis iets wat net jy kan doen. Hy het jou toegerus om dit te doen. Daar's twee sê dinge wat by my opkom, wat ons baie gebruik hierso. En die ander ene kom uit 'n fliek uit, The Patriot, waar hy vir sy seentjie leer om te skiet. Dan sê hy vir hom, aim small, miss small. Aim small, miss small. Jy het 'n sekere pakkie gekry, en jy vat daai pakkie en jy gebruik dit met dit wat die Here vir jou gegee het, en jy doen dit goed. Dan gaan dit goed werk. Of soos ons in ons gemeente baie keer praat, jy kan nie alles vir almal wees nie, maar jy kan iets vir iemand wees. Jy kan nie alles doen nie, maar jy kan iets doen. En as jy daai ietsie goed doen, dan word die liggaam opgebou in liefde. Nog 'n ding wat jy moet weet is as jy nie dien nie, dan is daar mense wat uitmis op jou vingerafdruk. Wat uitmis op jou pakkie wat die Here vir jou gegee het, nee? En ons het mekaar nodig. Ons is afhanklik van mekaar, want ons kan 'n baie groter
vingerafdruk in die wereld gee as, as ons vir mekaar wys hoe lief ons vir mekaar het. Ek gaan nou vir ietsie daaroor sê. Mag gelowiges hierdie manier van wat ek vanaand vir jou sê, kom ek waarborg vir jou. En as jy gaan kyk hoe lyk dit dinge in die kerk in die algemeen met afneembaarheid. As jy gaan kyk wat navorsing sê oor hoe mense vervreemd raak van mekaar, hoe mense meer alleen is ten spyte van sosiale media as ooit tevore, dan is dit wat ek sê, verstaan ek, of dit wat ons vanaand hoor, hierso dat ons mekaar nodig het en dat ons mekaar moet dien en al hierdie mooie dinge wat ons vir mekaar sê, is besig om lynreg in te beweeg in die konteks waarin ek en jy lewe. En die konteks waarin ons leef is die konteks van individualisme. Nou ja, individualisme, dit is die tydsgees, ons kan sê dit is 'n idee, 'n ideologie, wat sê elkeen vir homself. Elkeen doen sy eie ding, ons het mekaar nie nodig nie, ons kan maar op 'n eiland gaan bly, maar intussen is ons die mees alleenste generasie wat ooit geleef het, sê hulle. Ten spyte van die feit dat ons oorkommunikeer, dat ons heeltyd by mekaar kuier op sosiale media. Ons kan onafhanklik van mekaar regkom. Dis wat die wêreld sê. En ons word vanaand herinner aan vers 2, om nie aan die wêreld gelyk te word nie. Om nie in hierdie strikte trap van individualisme nie. Al sê die wêreld dit, nee, sê ons nee. As liggaam kan ons 'n voetmerk neersit in 'n gemeenskap wat nie weet hoe liefde mee lyk nie. Weet, en hierso is 'n ding wat mense nogal oor bedink en dit klink eintlik snaaks. Maar hierdie prentjie is dieselfde prentjie as wat ons nou gehad het, julle ken daai die wat ek nog heeltyd gebruik, nê? Nee? Ek het hom net so 'n bietjie geëdit dat hy half krippel lyk. Kyk hoe lyk ons mannetjie nou. Waar sien ek? Krippel. Nee, hy het 'n goed klomp goed verloor. En as die lig as dit is hoe die liggaam nou lyk vandag, dan is dit 'n verteenwoordiging as ons Jesus verteenwoordig op aarde en maar ons bring nie die liggaam leef nie sy volle potensiaal uit nie, dan lyk dit so. En mense wat vandag leef wat nie vir Jesus dan nou ken nie, ken hom dan, leer hom ken as 'n, mag ek die woorde gebruik, as 'n krippel, Jesus. Nee, want ons is toch die verteenwoordigers van hom op aarde, wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat ons gestuur het om hierdie dinge te doen. Nou, ons wil nie vir die mense 'n krippel Jesus wys nie. Ons wil nie hê dat dat die evangelisme ons so beïnvloed dat ons oneffektief raak. Ek het 'n vraagie geskryf, irrelevant, en ek wil Afrikaans geskryf het. Wat is irrelevant is Afrikaans? Irrelevant. Is so, hy is eintlik 'n direkte vertaling, nê? Ai, toch. Nou goed, ons wil nie dit hê nie. So hoe kan ek weet wat my gawes is, vra jy nou vanaand vir my. Jy's nou jonk, nê? Nee, jy sit hier so, jy's jonk. Jy hoor nou van hierdie ding vanaand, ouer mense, jy het al baie van gehoor. Maar hoe kan jy weet? En Paulus, ag eenvoudig, gee vir ons, of die Here het vir sy kerk baie gawes gegee. En Paulus het op verskeie plekke in die Bybel vir ons amper half 'n tipe inventaris gegee van wat se tipe dinge die Here vir ons gegee het, gawes wat hy vir ons gegee het, op verskillende plekke. En ons kan hierdie gawes hoofsaaklik opsom in drie tipes gawes. Daar's praatgawes, daar's leidinggawes en daar's diensgawes. Praatgawes, leidinggawes, diensgawes. En die Here se bedoeling is dat hierdie in bedienings, nê, Hennie, want hy het, wat is verlede Sondag, Hennie, wat jy gesê het, daar's 1087 diakens in hierdie kerk, nê. Diakens, diakonia, dienende mense. Dit moet in bedienings uitgeleef word. En Romeine 12 dan spesifiek gee vir ons 'n lys van gawes wat daar is. Maar daar's baie, nê, daar's nog baie ander gawes ook wat die Here vir ons gee. Maar hy sê in hierdie lys, ons het dit gelees, profesie, dit gaan oor om die woord te verkondig, nê. Dien, dit gaan oor praktiese dienswerk, take, administrasie, spanwerker. Onderrig is die gawe om die waarheid bekend en verstaanbaar te maak. Bemoedig is om iemand onder iemand se skouer in te kom, nê. Dit kan 'n mens se gawe wees. Gee is die gawe om eie gawes, maar ook ander se gawes uit te wys en uit te deel en daarmee te kan werk.
vermaan is om iemand in liefde terecht te wijzen. Niet allemaal in die gave nie. Kos herken dit, man, dit is een moeilijke ding. Als mensen wat specifiek dit baie goed kan doen. Barmhartigheid is die hulp of die gave om die wat in nood verkeer bij te staan. Nou is die volgende vraag, en dan staan ons eindigste kant toe, is hoe weet ek wat my gaves is en hoe leer ek om dit te gebruik? Hoe kan ek dit gebruik? Wel, hier is een paar notas wat ons vir mekaar kan gee. Nummer 1 is, begin by jou hart om dit te ontdek. Kyk na jou gevoelens, vraag vir jouself, wat geniet ek om te doen? Dit kom nou oor hoe bepaal ek waarvan ek hou? Ek dink, ons gemeente het al die ontdek jou gawes kursus gedoen, maar wat geniet ek om te doen? Watter bediening lyk aantreklik vir my? Want die goed verskil, ek hou nie van alles nie, om alles te doen nie, jy ook nie van wat om alles te doen nie, maar daar is sekere goed waarvan jou, en daar is sekere goed waarvan ek hou. Watter probleme sien ek graag, wat ek graag wil aanspreek? Voel ek arme mense druk op my hart? Voel ek jong mense druk op my hart? Voel ek ons senior lidmate druk op my hart? Die wat al gevorderd is, nee. Voel ek die kerk is nie lekker georganiseerd nie? Nee, voel ek dinge mis bietjie daar? In ander woorde, jy is sensitief vir die behoeftes wat jy raak sien en identificeer. Dit is een manier om gawes te ontdek. Nog een ding oor gawes wat ons moet weet, hoe ek het kan gebruik, is jy moet nie eers dink dat jy moet wacht tot jy moet eers een baie lang kursus doen in jou gawe, en dan moet jy praktisch gaan doen by een gelovige, soos wat ons die onderwijs maak, vir 3 weke, en dan kry jy certificaat, en dan kan jy dit gaan doen nie. Nee, die Here en die disciples leer vir ons een ander manier, hoe ons omvolg in ons gawes. Hy sê, jy het die gawe, begin dit doen, jy sal leer hoe om dit te doen soos jy aangaan, en ons, het is okay om foute te maak ook. Ons kan maar eerlijk vir mekaar foute maak en sê, weet jy, is my gave hierdie, maar ek wil nog leer om het recht te gebruik. Ek mismanage dit nog so bietjie. Maar is okay, ons kan foute maak, is reg. Kyk bietjie na die lys in die Bybel om te weet wat daar is, nee. Daar is ons vir jou opsomming, Romeine 12, 1 Korintiërs 12, 1 Petrus 4, Efesiërs 4, geef ons gaves deur. En dan die 4 ene natuurlijk is, gebruik het net. Nee. Gebruik dit tot diens van die kerk, tot diens van die Here. God heeft jou een pakkie gegeven. Jy kan nie sê, nee dankie, ek wil een ander pakkie nie. En deel van, as ons praat van om te offer, is om aanhoudend ook dit wat die Here vir jou gegeven terug te gee. Want jy verstaan waar het vandaan kom. En wanneer die lichaam werk, kom ons denk bietjie aan die eindprentjie, wanneer die lichaam werk, en hy homself opbou in liefde, dan sê Johannes 13 vir ons, dan sien ander mense, wat Jesus nie ken nie, hoe lyk hy, hoe werk hy, en die mense word geconfronteer met die liefde, wat individualistische koop, besit, kultuur nie vir ons kan gee nie. En dan word die woorde waar van Johannes 13 vers 35, as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disciples van my is. Dat is ons vingerafdruk neergesit op mense wat nie weet hoe Jesus lyk nie, of hom ken nie. Maak jy 'n fout nie, in ons eie context is al baie mense wat hom nie so ken nie. Ek maak klaar. En nou vriende, hier so in Delwel Oos, kan ons sê, is dit een kleiner weerspieling, een kleiner lichaam van die groter lichaam. Ons in die verskillende maniere, hoe ons uitdrukking kan gee, binnen hierdie groter lichaam, binnen die heilige algemene christelike kerk, gebruik die Here ook ons as gemeente, as unieke vingerafdruk, binnen hierdie omgeving. Daar is nie nog so kerk soos hierdie nie. Daar is nie nog so gemeente soos hierdie nie. Daar is ander gemeente wat ander gawes het, nie? La Rochelle is so, of die hervormde kerk, of VGK of Stellenberg, hulle het 'n ander vingerafdruk wat hulle gee. Ons het 'n unieke vingerafdruk. En die mense wat uniek is in hierdie lichaam, in hierdie kleiner lichaam, en daarom probeer ons by ons gemeente hand en voet te gee aan, deur te sê, maar hey, daar is plek om betrokken te raak, diensgroepe, ons het daarvan gepraat verlede Sondag, daar is geleentheid daar om te kan dien, geloofsfamilies, daar is geleentheid om daar te dien, selfs nie, iets soos, gewoonlik as mense sê selfs, dan is dit so 'n minderwaardige dingetjie, iets soos, mense wat hier voorkom om koffie te kom maak, so dat allemaal kan gasvryheid beleef. Dit is dienswerk tot opbou vir die Here, want daar gebeur mooi dinge.
Daar is uitreike wat ons het. Ek het nou net vir julle vertel van Malawi, maar daar is baie ander uitreike. Kolaev, ons deel dit gereeld met mekaar. En dan hierdie ding, is dalk iets wat ons baie keer mis, is as jy, sou jy, hierso aan ons gemeente of in hierdie gemeenskap, 'n leemte raak sien. Vul hom, as dit jou aanspreek, weet, if you got the vision, you got the mission. Nee, vat hom en doen het, en gebruik dit wat die Here vir jou gegee het tot eer van hom. Hoekom doen ons dit? Laaste ene. Jy word vanavond uitgenooi om jou hand op te steek, vrywillig. Want ons volg iemand wat sy hand vrywillig opgesteek het. Toe daar vir hom gevra was om sy lewe af te lê, onskuldig aan 'n kruis. En hy het gesê, ek gaan my hand opsteek, ek gaan dit doen. Ek is onskuldig, maar ek gaan vrywilliglik dit doen. En hy het. Ons kan sê, Jesus is die offer wat dood gegaan het. Maar jy is die offer, volgens Romeine 12, wat lewe. En nou verstaan jy vanavond jou plek in hierdie liggaam. En, gele, ek weet, hierdie is nie, dit, as die Here in sy woord vir ons hierdie goed sê, dis nie wishful thinking nie. Dis hoe hy wil hê sy liggaam moet functioneer. So, kom ons roep mekaar op. Dankie vir jou wat jou gawe gebruik in die kerk. As jy vanavond hier so sit en jy voel, weet jy wat ek doen het? Wonderlik, bou so voort. As jy voel, ek het vanavond al baie die boodskap gehoor, maar dit het bietjie begin idol in my lewe. Dan sê vanavond herinner, dis die plek, dis die logies begrond, dis nie net iets wat iemand vra nie, dit is die logies begrond in Jesus Christus. En as jy nog dit nooit gedoen het en jy vanavond gevoel, ja, ok, ek is hier. Ek moet dit wat ek hoor doen. En as jy weet wat nie, gesels met ons. Gesels met die ouderling, gesels met in jou geloofsfamilie daaroor, selfs met my reinder, enige iemand, dat ons mekaar kan ten minste lei op hierdie pad en hierdie vrae aan mekaar vra en dit saam ontdek tot eer van die Here. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader. Ag Here, as ons hierdie skrifgedeeltes vanaand voor ons oë gehad het en ons besef die status wat U het. Wie is en wie is wat ons as gemeente bymekaar bring, wat ons as heilige, algemene kerk bymekaar bring. Here, dan kan ons net klein word voor U wat groot is, voor die majesteit en die goedheid en die guns. Here, ons wil vanavond al kom, vir die begin kom jammer sê, want ons is nie altyd besig om ons vingerafdruk in hierdie lewe neer te sit nie. Ons word baie keer gelyk met hierdie wêreld, in hoe ons dink en in hoe ons redeneer. Maar vanavond was ons opgeroep weer om te verstaan wie ons is en wat U met ons wil doen. Dankie dat ons die eenvoudige waarheid kan hê dat ons deur geloof alleen, deur Christus alleen gered kan word. En nou Here, hierdie oproep vir ons om as lewende offers onsself te gee. Nie om gered te word nie, maar omdat ons gered is. Omdat ons U kinders is, omdat ons vry is. Geen verpligting nie, net 'n vryheid waarin ons wil leef tot eer van U naam en dit wat U vir ons gegee het, wil ons uitleef. Daarom bid ons dat ons gemeente, Bellville Oos, met sy gelowiges wat saam by mekaar kom, dat ons vingerafdruk sal onthou, dat ons dit sal neersit in hierdie gemeenskap, in hierdie, binnen die Weskaap, in hierdie wêreld, dat ons as gelowiges, as ons die uitstap, sal nie vergeet dat ons 'n vingerafdruk het om neer te sit in mense se lewens nie. En die vingerafdruk sê identiteit is dat ek in Jesus Christus is en hy in my. Dankie dat U Gees ons daarvan verseker. Dat U ons nooit alleen laat nie. En ons sien uit, Here, om in hierdie tyd wat kom ook, as ons sonnaande by mekaar is, om ook die werk van die Heilige Gees te ontdek. Van God met ons, in ons. Lei ons in daai waarheid ook, as ons daarby kom. Vader, ons wil vanavond voorbidding doen vir die wat in ons liggaam is, wat baie siek is. Ons het al blomme gegee vandag vir Herman. Ons dink aan Albert, wat 'n groot operasie gehad het. Daar's soveel mense in ons gemeente wat nie operasies gehad het nie, Here, maar U ken hulle, wat dalk baie oud is en regtig baie siek is as gevolg van dit.
Ons wil vraag dat u ons, wat die gave het om hulle te dra en te ondersteun, sal oproep om dit juist te doen. Dat ons die leemtes sal vul, dat ons die hande sal vat, dat ons die skouers sal wees, wat u wil hê ons moet wees in 'n gebroken wereld. Hierdie week lê voor ons, Here. Ons weet nie wat nou of morgen gebeur nie, maar u weet. En omdat u die pad saam met ons stap, en omdat u voor ons uitgaan, bid ons dat ons sal bewus wees van u met ons. Ook morgen en oormorgen, daar waar ons moet gaan, waar ons nie weet hoe dit lyk nie. Die onbekende. Maar omdat u bekend is, omdat die Gees die pad voor ons vooruit lig, kan ons met 'n gerustheid hierdie week ingaan. Met 'n tevredenheid. Maak nie saak wat gebeur nie. U is in beheer. Dankie vir daai wete. Dankie dat ons dit kan vasmaak. Dat ons 'n tevredenheid daarin kan vind. Wat vir ons 'n geheimnis bly. En wat ons verstand boven gaan. U is goed vir ons, Here. En as gelowiges wil ons vanavond net vir u dit kom sê. Ons is baie lief vir u. Ons eer u en ons dankie as ons hoogste Here. Amen.